Morgen Anton. Ach, is het bij zo lekker om vir mense daarbij te sê, toevallig loop ek en jy mekaar hier in Grootbrak terwyl ek nou in die kuier. Het ek nou vir Anton raak geloop en ek het so rukkie terug op Facebook gesien, hier is een man wat ergens in Suid-Afrika loop, wat groot wonderwerke bezig is op sy eie lichaam te verrig. En hier sit ons volgend. Anton, baie welkom hier, jong. Baie dankie. Anton, sê vir my, jy is nou die ou wat volgend moet sê, in hoeveel maanden het jy hoeveel kilo's verloor? Ek het in 11 maanden 90,2 kilo's verloor. 90,2 kilo's. Nou toevallig, ek is net so 1 kilogram onder dit. So, hierdie lichaam is wat hierdie man verloor. Nou, eers Anton, dit voel seker anders. Dis een nuwe lewe, ek kan dankie sê dat my gebeur het. Ek kan nou goed doen wat ek verleer nooit. Ek is op vakantie en ek het by Ograbies gaan loop, waar ek nooit van oor sal kon loop. En ding is, dit is een nieuwe leven, dit is absoluut een nieuwe mens. Yes, Anton, nee, ek is baie trots op jou en ek hoop ek gaan nou sommer, ek gaan nou maar nog so 50 kilo sitte afkom. Ja, ek wil nog, ek het begin op 46,7, ek wil eindig by 110, so ek het nog so 46. Nee, jy is ook baie geluk en jy laat my goed voel. Ou wonderbekijker as jy so jaag na alles en jou gezondheid self moet opoffer om by alles te hou. Is dit die moeite werd, want dan kom een man soos hy nou hier vanoggend. Ek staan op en ek kan een man sien wat my gewig verloor het. En dit in 11 maanden. En ek wil net bijvoeg, dat hy moet altyd onthou dat het miskien 20 jaar gevat om hierdie gewig by mekaar te maak. Wat is dit om hierdie 11 maanden met die regte product maar op te offer en die deur te byt? 11 maanden in ruil vir die 20 jaar wat jy gevat het om die gewig by te kry. Baie geluk. Baie dankie.